'n Styl smal paadjie en kyk net hierdie geweldige uitsig hier agter my, maar julle sal dit nie glo nie. Agter die kameraman, my seun Merrick, is dit eintlik nog mooier. Check net hier. Die smal paadjie wat daar opgaan. Kyk daar, is dit nie beautiful nie? Laat my dink aan die skrif wat Jesus gesê het, die smal pad en die breë pad. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Twee lewenspaaie. Hoor wat sê Jesus hier in Matteus 7. Dis nog natuurlik sy eerste preek op aarde. Gaan die koninkryk deur die nou poort binne, want wyd is die poort en breed is die pad wat na ondergang lei, en daar is massas mense wat daarin gaan. Hoe nou is die poort en hoe smal is die pad na die lewe nie. Min is die mense wat dit kry. Min is die mense wat dit kry. En as ek nou hier afkyk, dan sien ek hoe kom die pad en hoe kom mense met die pad op. Daar onder loop hy en dan loop hy ou nou hier op. En dan wil ek vir julle nou wys, hier gaan Sani pas op. Daar is ons groep vir die naweek. As jy ooit wil saam met ons kom, skakel in by Handelinge en word deel van ons 4x4 groep. Daar bo staan die manne geparkeer en hulle neem nou 'n drone foto daar. Maar dit is vir my so sprekend en hier kom my klein seun aangehardloop. Joshuaatjie, wat kom jy vir oupa? Hy's besig om met sy grafie in die smal pad te speel, want ek wil hê hy moet die smal poort met hy binne gaan. Nou, boeties en sissies, ons is almal op ons lewenspad. Jesus sê dit. En daar is soveel afdraaipaadjies. Koos Du Plessis sing daai liedjie. Daar's soveel afdraaipaaie en ons verdwaal partykeer op daai paaie. En daar's massas mense, sê die Here, wat na daai ondergang toe gaan. Hulle steur hulle nie eintlik. Ek wil vanmôre so 'n beroep op elkeen van julle weer kom doen. Kies die nou pad. Sani het my weer gesê, Here, ek wil hierdie pad loop. Dit is 'n moeilike pad, dit is 'n steil pad. Maar dit is 'n pad wat na die hoogtes toe lei, 'n pad wat na God toe lei. En God wil almal by hom hê. Miskien is jy op die breë pad op hierdie stadium. Ek weet nie wat vang jy aan nie, maar jy is seker iewers lekker besig om jou ding te doen. En ons is maar almal so. Ek het al 'n paar keer het ek afgedwaal. Maar dan kom soek hy my weer. En hy het my so kom bewus maak van die pad wat na die ewigheid lei. Ek wil vir ewig wees. Wil jy nie vir ewig wees nie? Baie, massas sê hy, min. Ek het al baie keer oor hierdie woordjie min gewonder. Gedink, hoekom sê die Here min? Is dit 'n handjie vol? Is dit 'n paar honderd? Ons dink so almal is, maar Jesus sê min. Hier kom 'n man met 'n motorbike verby. Hy is op pad onder toe. Ek wonder of hy op die smal weg is. Elke mens wat ek hier sien, vra ek maar, is jy op die smal weg? Is jy van die min wat eendag gaan hoor, mooi so my getroue dienskneg? Dit maak die moeite die werd. Dit gee hoop. Dit bring 'n mens in kontak met alles. Dit bring my in kontak met die God wat hierdie gemaak het. Hierdie uitspansel, die Almagtige, die een wat ek en jy aanbid. Gaan dink bietjie, vra jouself. Lees bietjie hierdie gedeelte. Want God soek jou. Hy wil jou hê. Hy wil jou nader trek. Hy wil jou deel maak. Ontvang vanmôre sy wonderlike seën. Daar skree Bobbejaan in die agtergrond. Wonderlik. Amen. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my Heer vanaand daarheen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my Heer vanaand daarheen.